So ons was daar, jy's ook verantwoordelik vir die afrigting van die spelers, die tegniese inkleding en die repetisieproses. Maar ek glo julle almal weet dit, maar ek het dit as 'n basis gaan gebruik oor wat ek vanoggend met julle wil deel. Oor hoe die opvoering lyk, klink en voel, is ek nogal voel ek nogal baie sterk. So ek spandeer baie tyd op my eie dae aan voor ons by die fisiese goed uitkom en in 'n opsig werk ek baie verkeerd om. Ek weet partykeer hoe die opvoering gaan lyk, dan het ek nog nie 'n opvoering nie, maar kom ons bly maar daar weg. Die eerste hek wat ek vir julle wil gee is gaan oor voorbereiding. Voorbereiding is baie baie belangrik en ek het voorbereiding gaan opdeel onder teks en teksanalise en daaroor het Ilna met julle baie in diepte gepraat. Ek het die webinar ook gaan kyk. Ek wil tog net weer 'n paar goed daaroor sê. 'N Goeie teks is van kardinale belang. As jy nie 'n goeie teks het nie, dan hoef jy amper nie die oorlog te begin nie. 'N Goeie teks, sê ek altyd, is jy oorlog halfpad gewen. Ek begin oefen eerder later en het minder oefentyd en ek het die regte teks as wat ek te vroeg begin oefen en ek het nie die regte teks nie. En dan wil ek ook iets sê wat ek nie eintlik seker moet sê nie, is 'n teks is nie heilig nie. Ek het 'n vriendin wat altyd vir my sê, ek het vermoë om 'n teks te sny, dat hy homself nie herken nie. En dis wat ek vir julle wil sê, 'n teks is nie heilig nie, werk aan hom. Sny aan hom, skuif aan hom, pas goed aan. Ek skryf self ook, so dis hoekom ek hierdie goed kan sê. Dit is nie 'n heilige ding nie. En tydens die repetisieproses ontdek 'n mens baie keer probleme met 'n teks wat op papier nie daar is nie. En dan wat nou? En dan gaan almal in die hysterie in en dan sê ek net maar los dit uit of skuif dit vorentoe en as almal hoe kan jy maar jy doen dit. So 'n teks is nie heilig nie. En dan die ander belangrike ding, verstaan jou teks. Jy moet jou teks verstaan. Jou leerders moet jou teks verstaan. Jou tegniese span moet jou teks verstaan. Daai meneer wat jou help om jou dekor op te dra, moet weet wat gaan al. Al is dit die rugby onderwyser wat jou nou net 'n naweek lank uithelp, dit is van kardinale belang. Die volgende punt is die konseptualisering van die produksie. En ek het reeds gesê, jy is verantwoordelik van hoe die produksie lyk en voel en klink en dis waar die konseptualisering inkom en daar raak mense ook deur mekaar. Daar's twee goed wat jy in gedagte moet hou. Die eerste een is die genre waarin jy werk. Nou genre is goed soos komedie, tragedie, 'n klug, 'n cabaret, wat ook al, dis jou genre en dit word gewoonlik deur jou teks voorgeskryf. So jou teks bepaal 9-10 keer jou genre, maar jou styl is waarin jy dit doen. Gaan jy dit realisties doen? Doen jy dit fisies? Gaan jy in 'n comedy style of dit is hoe jy dit aanbied? En ek het al agtergekom mense is geneig om 'n styl te vat en dan gee hulle nie aandag aan die genre nie of hulle werk so aan die genre, maar daar's nie 'n definitiewe styl nie. Hulle het ietsie van alles in en dan werk dit nie. So maak seker jy het 'n definitiewe genre waarin jy werk. Ek gaan lees gereeld op oor die genre waarin ek werk. En JJ het net gesê, ek is lief, ek probeer myself uitdaag met verskillende goed, so dan swat ek van vooraf hierdie goed op, om seker te maak, en dan die styl, waarin jy dit gaan doen. Iets waaroor ek ook baie lief is, rondom konseptualisering, is ek werk baie graag met kleur. 'N rooi, alles is wit en swart en grys, en dan is daar hierdie titseltjie rooi, of geel, of groen, of kleur is 'n ongelooflike sterk element om subtiel in te bou en 'n enorme sterk boodskap oor te dra. So dink daaraan. Minimalistiese dekor teenoor 'n vol dekor set, daai tipe dinge moet jy uitsorteer by konseptualisering. Hoe gaan jou dekor lyk? Werk jy met flat props en cutouts, daai tipe comedy style, of gaan jy vir die realistiese of gaan jy vir 'n minimalistiese met voorstelling waar een beker is alles? Daai tipe ding, dis alles deel van jou konseptualisering en jy kan raad vra en jy kan luister, maar dit is iets wat die regisseur in beheer van moet wees, want anderster as dit nie intern van jou afkom nie, gaan jy later in jou produksie probleme hê. Dan het ek daar beskikbaarheid van tyd op, hoeveel tyd het ek vir 'n produksie? Laas jaar het COVID vir ons gery by die skool toe dit toneeltyd is en ek moes op nommer 99 'n produksie onttrek en sulke ding en toe ek besluit maar ek gaan nog met die een deurdruk was daar presies 2,5 weke oor.
en dit kan gedoen word, maar dan is jou beskikbaarheid van tyd en die beplanning en die bestuur van die tyd lewensbelangrik. So, hoeveel tyd ek het bepaal hoe lank ek teksanalise kan doen met die kinders. Hoe lank kan ek aanstaan aan blocking? Hoe lank kan ek tyd gee aan tegniese inklering en daai tipe ding, tegniese oefeninge? En oor tyd moet jy ook besluit, wat is klaar teen die tyd wat my repetities begin? Ek is van daai mense, ek is akelig geregisseer in daai opset, my leerders is woordvas as hulle op die verhoog stap, die eerste dag. Ek soek nie 'n teks daar nie, Maritjie het laas week dieselfde storie gesê, ek was so verlig toe ek agterkom, sy werk so, en ek het nou net bietjie met JJ gesels, toe kom ek agter, hy het ook maar so gewerk, dis net makliker. Hulle moet weet, ek ruim wel tyd in vir hulle om woorde te leer, saam as 'n groep, maar ek is nie eintlik daarby betrokke nie, want daar is bloot net nie tyd nie. En dan nog, wat is klaar met repetitie? As ek begin repeteer, is my kostuum klaar, my dekor is klaar, my klankbane is klaar. As ek AV visuals het, is dit klaar. So ek las regtig net die ding dan saam met die leerders. Maar dit is jou tyd. So hoe meer tyd, hoe meer luxes kan jy doen, hoe meer van daai tipe goed kan jy bekostig. Dan die laaste enetjie wat ek daarin het, is reels en beoordelaarskaarte. Dit is ook een taai toffie. Dit was vir my so lekker om in die begin van die jaar daai ruimtespesifieke theaterstuk te doen, en die kinders, het was kinders so vreemd, want is daar goed fout gegaan, of sekere goed, dan sê vir my hoe kan, en dan sê ek maar wie gee om. Dis vir my mooi en het werk vir my. Beoordeling is nie alles nie, maar ons is tot 'n mate in die speletjie as jy inskryf vir 'n tipe kompetisie of 'n ding. So rondom dit wil ek vir julle sê, vat wat bruikbaar is en los wat twak is. Want beoordelaars kan baie twak praat. Ek wil eintlik twak is my nota se ander woordjie. Maar ek sal maar vir opvoedkundig doeleindes praat van twak. 'N beoordelaar bly 'n mens en dit is sy opinie. Die beoordelaar weet nie jou agtergrond. Die beoordelaar weet nie, jy ry 800 kilometer om by die competitie te kom deelneem nie. So ja, dit is fantastisch om sit 7 flats nog achter en doen dit daar en jy het hoogte en soveel podiums en so. Dit is fantastisch, maar ek moet op Bloemfontein kom, van Kakamas af. Dit is nie altyd haalbaar nie. So, daai type ding, so moet asseblief nie in sak en as gaan sit oor wat die beoordelaar vir jou sê nie. Vat en los, JJ en ek kom 'n lang pad, hy ken my, hy kan in my oë sien. Wat dink ek van die kritiek wat van vooraf kom. So ja, jy kry ongelooflike waardevolle goed ook van 'n beoordelaar. Dit is so, maar moet asseblief nie dit wat hulle sê as die evangelie vat nie. En jy kan ook nie noodwendig onmiddellik dit implementeer nie. As jou stuk is waar hy is en jy speel dan 2 of 3 geleenthede binne 2 weke, kan jy nie iets verander. Daar is hoërskole, wat soms die belaglike aanpak en oornag 'n ander hoofrol in oefen, of sulke goed doen, maar jy doen nie dit nie. Jy en jou kinders het hard gewerk, dis jou produk, jy glo in jou produk en jy gaan daarvoor. En as jy bevoorreg is om in meer as een kompetisie deel te neem, of dan 'n speelgeleentheid, gaan jy agterkom hoe verskil dit ook. Die een ou vertel vir jou hoe fantasties is jou groen kostuums, en die ander een vra vir jou, kom is alles groen. So dis maar net vir julle idee te gee. En dan die beoordelaarskaart, weet wat daarop is, gaan kyk daarna, en ek deel dit vir my leerders uit ook. Ek print dit vir hulle en sê, dis waarna die oom of die tannie gaan kyk, ek vir jou beoordeel. Weet jy wat beteken alles op die kaart, ons gesels daaroor, dan sê ek, oké, daar het jy dit, dit is waarna ons werk, dis waarvan af ons werk. En dan gaan ons net eenvoudig aan. My tweede punt is, gaan oor die verhoog self, en jy sal sien, ek het daar opgetel in blocking, en dan sidelines, en masking, en straight stripes in die gehoor. Ek gaan net weer oor blocking praat, maar voor ek daar kom, wil ek net, ek weet nie hoe vertrouwd is allemaal met die areas van die verhoog nie. Dit is 'n ongelooflike ding vir jou en jou kinders en jou technies om die verhoog uitleg so te ken. Dit maak die lewe maklik, want almal weet, as jy sê upstage left, weet almal, die ou wat die lig moet skuif, die kind wat moet gaan staan, almal weet presies waar hulle moet wees. As die flat met right center stage skuif, dan weet hulle ook waar toe. So, ek dink JJ het gesê, gaan vind dit goed beskikbaar maak na die tyd, maar dit is op die internet ook beskikbaar as jy nie dit het nie. My volgende ding gaan oor blocking en dan spesifiek, voor ek dit net hier na my notas kyk. O, net gou nog vinnig hier kyk. Blocking moet 'n natuurlike ding wees.
dit moet gemotiveerd wees. As 'n kind opstaan, as 'n kind gaan sit, is daar rede hoekom hy dit doen. Jy moet afwisseling probeer, hoogtes, dieptes, jy moet die verhoog vol speel, al die goed, ek geloof die meeste van julle weet dit, en het dit al gehoor, dis moeilik, maar dit kom met tyd en experimentering, ek doen voor die tyd met blokking op papier, maar dit is dalk ook, oordat ek al 103 jaar tienertoneel doen, dat ek al kan blokking op papier doen voor die tyd, so ek blok vinnig, as ek 'n middag blok, dan is daar fout met my, voel ek weet vir baie goeie vriend van my blok amper 2 maande. Dis maar hoe ons verskil van mens tot mens. So dit is die, en dan die ander ding rondom enigiets eintlik wat ek vandag vir julle sê is, daar is nie 'n set reels nie. Daar is nie 'n reg en verkeerd nie. Maar die een ding wat ek nou vir jou sê, probeer dit in alle tye vir my, het jy sterk genoeg akteur of aktrise en sy kom rug bijvoorbeeld. Ons allemaal werk van die beginsel uit, jy speel nie met jou rug nie. Jy het sterk genoeg aktrise en sy kan fantastiese spel en bydra lewer as sy met haar rug speel. Dit gebeur en dit werk. En as dit werk, dan sê niemand vir jou, oh, die kind kan nie met haar rug speel nie. So niks, daar is nie vaste reels nie. Dit moet werk en dit moet natuurlik wees. Dis my beginsel. So die volgende ding waarna ek wil kyk is die middellyn van die verhoog. Een verhoog het 'n natuurlike middellyn en jy sal sien ek het... die side, die gesigslyne van die gehoor ingesit. Buite daai gesiglyne kan die gehoorlede wat op die punte sit nie sien nie. Soms voel ek vreeslik jammer vir hulle, en dink, jy wou later kaartjie koop en moet nou in nommer 1 sit, jou probleem, maar mens probeer akkommodeer hulle mos maar. So, hou dit in gedagte wanneer jy plasings op die verhoog doen, en veral belangrike momente, as jy nou ensemble werk doen, en dan staan nou 2 kinders, maar hulle is deel van 20 ander, wat dieselfde gesigsuitdrukking kry, as sissie flou val, dan is dit fine, maar as jy nou 'n kardinale moment het, en iemand word vermoor, bijvoorbeeld, dan moet jy maar sorg dat dit in almal se gesigslyn is, want jy is besig om 'n story oor te dra. My volgende punt gaan oor masking, ek dink die Afrikaanse woord is blokkering, of so iets het ek op universiteit nog geleer, wat 'n walglike woord vir my is. Masking gaan oor spelers wat ander spelers blok. Ek het nou hier sommer net 'n foto van my goed uit gaan haal, en vir julle uitgewys waar maskeer 2 akteurs, ander akteurs, en hoe 2 dit baie mooi oopmaak en natuurlik herstel. Dis bloot 1 gooi sy lui vorentoe, 1 agtertoe. Hulle moet die hele tyd bewus wees daarvan. Jy moet bewus wees daarvan en jy probeer doen jou blocking, dat dit nie gebeur nie. Dan die ander groot ding is, ek noem het straight stripes, reguit lyn. My kinders weet al, ek is allergies vir straight stripe en ek skree van agter in die saal af as ek instap en hulle staan in straight stripe net in opwarm ook omtrent. Natuurlijk is het somtijds nodig en functioneel, en dan staan hulle in reguit ry, maar mens probeer so ver as moontlik dit vermy en dit in groeperinge doen, en dit doen jy met simpel goed, letterlik soos een wat sy kop voor en toe gaan, een rus net op die voorbeen, een op sy agterbeen, en onmiddellik breek jy daai lyn probleem wat jy het, en reguit lyne is vervelig vir 'n audience om die hele tyd na te kyk. Dan onder hierdie punt, my laaste punt, onder dit gaan oor, onder die verhoog gaan oor die gehoor. Die gehoor is 'n belangrike aspek van jou opvoering, lekker foutjie daar, maar dit moet nie jou opvoering beïnvloed nie. Dis moeilik vir leerders. As hulle verwag, mense gaan lag, mense gaan, en dit gebeur nie, dan gooi dit baie keer die kinders. So jy moet so ver as moontlik jou leerders voorbereid daarop, dat mense nie gaan reageer soos hulle, soos dink nie. Een ander ding wat gebeur is, as jy by die huis speel, voor jou home crowd speel, by die school speel, lag en reageer mense anderster as wat jy by die bierskool by 'n fees gaan optree. Want hulle lag vir Barnie wat 'n klap kry. Hulle lag nie vir die karakter wat geklap het. Die volgende school gaan iemand ontsteld hulle asem intrek waar ek geklap word. By my eie gehoor gaan die mense lag daaroor. So mens berei jou leerders maar die hele tyd daarop voor. Dit is lekker as hulle energie daarvan af kry, maar soos ek sê, dit moet hulle negatief beïnvloed nie. En die venue waarin jy speel het ook baie keer 'n effek. As jy in 'n regte teater speel, dis ontwerp dat jy nie die gehoor moet hoor nie. So mense lag,
maar jy, die leerders hoor dit nie noodwendig op die verhoog nie, en dan vertel hulle, hoekom het die mense nie gelag het, dan sê ek hulle het, jy kan dit net nie hoor nie, die plek is so gebou. Ek praat daar hieronder van laugh lines, dit is, jy moet met jou leerders dit deurwerk, daar is groot debatte daar oor, party sê jy stop dood, maar jou karakter gaan nie dood nie, en dan tel jy weer op as jy gehoor, sak, met hulle lag, anders sê jy, breek net so bietjie en dan gaan jy aan. Dit is iets wat moeilik is, dit is moeilik om te oefen, dit is moeilik om aan te leer, maar dit is iets waar die mens moet werk, en weer eens, jy moet kyk wat werk vir jou. Jou rug ten opsigte van die gehoor, ek het net nou daaroor gesê, praat, ons probeer vermy dit in alle tye, maar soms is dit funksioneel, soms kry jy akteer het reg om pragtige spel te lever met dit, en dan het ek nou kortliks gepraat oor die reaksie van die gehoor. Wat ek probeer doen is, ek kry een of twee van my pelle in, en ek coach hulle voor die tyd waar die kinders nie van weet nie, en hulle kom lag. Hulle lag op ongemaklike plekke, hulle sal klap, as mense nie verwag, hulle moet nie, net om 'n bietjie daai reaksie met die leerders te toets, en seker te maak, hulle is voorberei daarop. Dan gaan ons oor na die repetisie toe, daar het ek dialooglewering en karakterisering, maar ek het laas week daar oor gepraat, ek gaan vinnig weer kyk na blocking, ensemble werk, dit is 'n groot ding, vooral onder Tjokker toneel, ek het ook al 'n keer wat Tjokker stuk afgerig, dit is 'n lieflike ding om mee te werk in Tjokker toneel, en dan notas wat jy uitgee. Een repetisie, oor die algemeen wil ek sê, daar moet concentratie wees van allemaal. Ek het my spulle weet, 'n selfoon sien ek nie, daar is nie kossakke binnen nie, ons los daai goed in 'n ander lokaal is, as in die saal is. En 'n ander moeilike ding vir die leerders is om te speel 100% soos jy die aand van jou optrede speel. Hulle wil nog hier rond speel en doen, en dan eers die aand as jy gehoor daar is, dan haal hulle uit. Ek het 'n briljante akteur gehad, en dit was 'n probleem, en dan is ons optrede, dan speel hy. En dan gooi jy die ander spelers so, want hulle het nog nooit gesien wat hy doen nie, en dan, ja, so mens probeer dit werk, huiswerk, ek gee vir my leerders opdragte, gaan dink jy oor, as dit een stuk is wat sterk karakterisering steen, kry hulle moet, waar bly die karakter, hoe lyk sy kamer, daai typiese oefeninge, ek neem het in, ek kyk daarna, ek praat met hulle daaroor, hoekom sê jy dit, hoekom, hoe lyk die ma, wat sit werk in die ma, so jy bou vir die karakter, die hele fiktieve wereld, met huiswerk, of ek stuur hulle terug en sê, gemaak seker van jou lines, sulke tipe goed, en ek volg dit op, dan disipline is maar nie daar, ek is woedend oor tyd, as ek sê ons repeteer 10 uur, en jy is nie 5 oor daar nie, dan staan die hel op jou. Wederzijdse respect, ons is baie geneig, dit het ek maar op die harde manier geleer, en toe ek jong en voorvarend was, vooral geleer, jy verwag die kinders moet vir jou respect hê, en dan soms vergeet jy. Jy moet eintlik vir hulle ook respect hê, en hulle kom met probleme daaraan, en hulle kom met probleme van die huis af, en al die dinge. Ek entertain dit glad nie, maar een mens hou dit maar aan jou achterkop, en dan notas, die geef van notas is baie belangrik, maar ek gaan net nou gauw een bietjie in diepte daarna kyk. Dialooglewering, net vinnig daar, waak teen die opsê van woorde, maak het jou eie, ek verduidelik vir die kinders, gesels gou met jou maatjie oor iets wat die naweek gebeur het, dis hoe jy klink. Dis maar net aanhalings wat ek oorals uitgehaal het, the word is the thing, become the character. As jy glo in wat jy sê, dis jou akteur op die verhoog, is baie dinge uitsorteer. Hulle beweeg skielik natuurliker, alles gebeur net, so as jy moet regtig tyd aan spandeer in jou dialoog lewering. En dan hoorbaarheid bly kardinaal. Artikulasie, projeksie, julle weet wat dit is, spandeer tyd daaraan. Ek is baie bevoorreg, ek het 'n walglike saal waar ek oefen, met geen akoestiek nie. En as ons daar uitstap, hoor hulle vir ons, want die kinders moet dit hoor. Want jy vertel 'n story. Wat ons moet onthou is, ons is besig met 'n story. En as jy gehoor nie, jou story kan volg nie, misluk ons in ons poging. Dit kan hoe mooi wees, al jou skouspel kan daar wees, maar as hulle nie die story kan volg nie, het ons 'n probleem. Vinnig net weer oor blocking, dis die plaasing van die akteurs ten opsigte van die gehoor, en medespelers en dekor, by dialooglewering, karakterisering en blocking, is my advies aan jou, sit op verskillende plekke. Sit links voor, achter, middel, skuif die heel tyd rond en maak seker wat jy sien en wat jy hoor, want in die middel hoor en klink goed heeltemal anderster en lyk dit as wat jy net 3 stoele aanskuif. So ek beweeg verskriklik rond, en dan met beide van hierdie goed werk,
werk specifiek met verschillende karakters op verschillende tijden. Mensen zo geneigd, je focus of met jouw zwakke schakel in je stuk, want ons is altijd allemaal bevoorrecht dat al 12 je spelers is even sterk nie. So je focus so op die een wat jy denk dat je product een beetje kan afbrengen, dat je vergeet van die een wat hem kan lig. En jou ensemble, so, ek maak een punt daarvan, nou kyk ek na hierdie twee karakters, nou kyk ons syver na technisch, hoe lyk die ligte, hoe lyk die decor wat skuif, dan doen ek een oefening waar ek weer net kyk na die ensemble, en so werk jy maar deur hierdie goed en hoor en kyk en luister allemaal van hulle, en iets waarvoor ek baie lief is, is ek sit ook gereeld met my rug verhoog toe, en luister die vertoning, ook op verskillende plekke, want dan hoor jy technische goed, soos het vlek wat te hard geskuif word, jy hoor hoe die kinders klink, en as jou ding vir jou reg klik, speel hy reg. Dit het tyd my geleer, dit is iets wat ek by Martinus Basson geleer het, behalwe die kursus, was ek een paar jaar terug bevoorreg om 'n verhoogbesteder vir hom te wees op een groot kunstefeestproduksie, en ek kon my oë nie glo nie, 80% van sy regie sit hy met sy reg verhoog toe. Sit in brei, hy sit in brei, of doen handwerk, of bordiere kostuum of iets, en hy luister. En uit die luister uit sê, jy staan nie reg nie, en al die type dinge. En dan rondom blocking ook net merk. Moet nie bang wees om te merk nie. As jy mooi kyk op die foto daaronder, net as ek die wit masking type merke sien, merk jou goed, het maak het vir jou acteurs voel veilig, jy weet alles is reg, vir alles het specifieke liggie wat iewers moet wees, merk jou goed. Spandeer tyd daaraan, ons sal nou kom by die, as jy intrek, en hierdie goed moet natuurlik gemotiveerd wees. Anders daar werk het nie. Dan wil ek kom by ensemble werk, vooral by Tjokker toneel is het een lieflike ding om te doen, dis groepwerk, dis lekker, die kinders geniet het ook eindelijk baie om so saam te speel, maar het vat tyd, dis nie iets wat jy vinnig kan doen nie, jy sit ure daarin, en mense soms ook geneig om het af te skeep, en jou drie hoofrolle is nie waar jy denk hulle moet wees nie, en dan skeep jou ensemble af, so maak net seker by tydindeling, maak jy tyd vir ensemble voorbereiding. En ek wil net hier vinnig vir julle wys, dit het my foto's gaan uitkrap, die geringste ding neek die ensemble op, julle sal sien, die twee met die rooi om hulle oë, kyk nie waar die met die groen kyk nie. En dis iets simpel, mens lees dit, jy lees dit in die gehoorheid, beoordelaars sien dit, allemaal sien dit en wonder, hoekom kyk die twee spelers staan, en dan trek hulle die aandag af, van wat het eindelijk moet wees. So, ja, maak my net seker daarvan. My derde ding is repetities, nee, ons is klaar met repetities, is optrede, is die optredes, en daar het ek om ingedeel in technische repetitie of intrektyd, en dan fysies jou aanbieding self. Die technische intrek, as jy by een nieuwe venue inkom, moet jy uitsorteer, en ek het gaan kyk vir Tjokkergesprek toneel, kry 45 minute. 45 minute is genoeg tyd, dis eindelijk baie tyd. Maar dis baie tyd as jy op beplant daar opdaag. So jy is vroeg daar. As jy tyd 10 uur is, is jy al 9 uur daar. En as jy groot afpak werk het, is jy 8 uur daar. Jy pak buiten, ons staan die vlak vol en laai af. As jy gerei het en beskadig jou goed, jy touch doen, op touches, die type doen. Jy moet rustig wees. Intrek moet rustig geskiet. Ek beplan my oefen, my intrek, ons oefen ons intrek. Ek sit tyd daarvoor uit. Pietie weet, hy draai die leer op, hy stap terug, hy gaan haal die volgende leer, hy gaan haal die koffer en hy plak die ding sy merk. Is al wat hy doen. Hy help nie iemand anders nie. En sy naam is een krisisse opdag, maar dit is baie belangrik. Jy maak seker alles is gepak. Ek het op Vryseburg gaan deelneem en toe kom staan die kind voor my te sê vir my meneer, my kostuum is by die huis en dit was een slang kostuum, ons die materiaal had print. Gelukkig was die handpappe daar, so toe uit Vryseburg se pep stores en spruitpaint die koöperasie uit, het was een baie interessante slang gehad die aand te verhoog, maar want daar het ek geglip. Ek pak alles self. Dit is dat deel van my persoonlikheid ook, die obsessie, maar ek is baie erg daar oor. Vat genoeg masking type, die ATKV is baie gaaf, hulle het ook gewoonlik, maar ek sorg dat ek ook 3-4 rolle extra het. Maak genoeg voorsiening vir jou klank en jou belichting. Een technische intrek is nie daar vir jou acteurs om iets te oefen nie. Hulle is laag geoefen. Hulle sorteer hulle ruimte uit, hulle leer die ruimte voel. Ek geef jy elke geleentheid om een line te sê of twee, so allemaal praat, dat hulle kan voel hoe klink dit as hulle daar praat. Maar ek spandeer baie tyd aan my belichting en my klank. So jy moet
ja, so, en maak moeite, neem foto's by die technies, neem foto's van jou klankbord en jou beligtingsbord. Daar is gewoonlik 4-5 skole wat dieselfde dag as jy speel, en net iewers druk 'n oue knoppie, dit het ook al met ons gebeur, en daar is jou klank wat jy nou net ure aan gespandeer het, nie soos dit moet wees. So ons neem 'n foto van die klankbord, en as jy instap voor jy speel, maak jy seker jou foto en die bord lyk soos toe jy daar was, en dan het jy, het jy nie probleme nie. Rondom jou aanbieding die dag van jou optrede, hê genoeg tyd om reg te maak. Jou kinders se kostuums, as dit moet dan party al in tydens jou tegniese kostuums wees, maar maak genoeg tyd daarvoor, wees rustig. En leerders voel jou spanning aan. So daar's geen krisis nie, jy hanteer dit, jy is kalm en rustig, en jy vertel vir hulle, alles is fyn, iets breek, een dekorstuk breek, jy maak daar 'n plan. Ek praat van gaffer type, dis die swart, sulke stewige type, hulle praat by ons by die koöperasie, verkoop hulle, dit is boereband, hy het verskeie name, die ding, met die ding, en karton, kan ek enig iets op die verhoog sit, en reg maak, so, ek het massas daarvan ook altyd by my, en ja, soos ek sê, niks is 'n krisis nie, vooral by 'n competitie soos die ATKV, en vooral soos iemand met JJ daar, ek gaan dit nou hier sê, waar hy my kan hoor, ons is alweer 'n paar organiseerders, en sy voorganger was 'n riller, dit was hierdie drilsersand, wat vir jou probleme gegee het, iets vreesliks, en rarig, JJ hulle help saam met jou jou krisis hanteer, hulle verstaan, maar, want hy deel geneem, ek dink dis waar hierdie hele ding vandaan kom, so dis heerlik met hom daar, hulle help, hulle ondersteun, so jy kan regtig met 'n geruste hart opdaag met Tjokker toneel, want JJ is daar. Na jou optrede, wees, al het die kinders nie gedoen soos jy moet nie, moet nie daar op hulle gal afgaan nie, hulle het nou hulle beste gegee vir daai ding, onthou, ons werk met kinders, hulle is nie professioneel nie, so dis altyd oulik, ek is altyd tevrede, al wil ek 2 of 3 verwerg, ek doen dit na die tyd, 2 of 3 dae na die tyd, as ons weer by mekaar is, sal ek hulle bietjie aanpraat oor iets, maar as ons klaar is, is dit mooi, en hulle moet goed voel, en dan, hier wil ek ook vir jou kom, kyk die ander skole, ek weet as jy nou laat speel en jy het make-up en goed, is dit moeilik, maar probeer kyk die ander skole, saam met jou leerders, want dit is, ons is besig met 'n opvoedingstaak ook, jy kan net fantastiese goed sien en leer, as jy swak goed sien, leer jy ook, want jy weet dis dit nie moet lyk vir die ou nie, en daai tipe dinge, en probeer professionele produksies skryf, vooral, kyk, vooral as jy sterk akteur of 2 het, ek doen nogal moeite daarmee van kaken asof, ek het altyd 2 of 3 akteurs of weer baie sterk steen, en ek maak plan dat hulle by 'n fees uitkom, ek gaan met hulle, laat ons 2 of 3 oordentlike, laat vir Sandra Prinsloo, vir Marius Weyers, vir Sintuin Skitte, daai spul in aksie sien, laat hulle dit sien. Dan, dink ek, ja, hier het ek gesê oor die optrede, wees goed voorbereid, vat alles saam, dames hier is een simpel ding soos een skoolsaalstoel, al die skoolsaal is die stoele like die selle, maar nie een skoolsaal is die stoel is die selle nie. Jy het geoefen met die stoel, die kind weet hoe sit die stoel, die kind weet van die stikkie plastiek wat met die vervaardiging om hier in die, sy been druk is, hy te veel die kant toe leen, ek vat die stoel saam, ek weet, dit is moeilik as jy ry, maar ek vat alles saam, dit waarmee ons oefen, is dit waarmee ons optree, ek leen nêrens iets, of vat iets om my hier, selfs een besem, die theater het een besem, ek ry my eie besem saam, want die kind weet hoe hy voel, die kind weet hoe hy maak op die verhoog, dit is baie belangrik. Repetitietyd reg gebruik, kalm rustig, en warm op en fokus, mense is geneig om nie daar aan aandag te spandeer. Jou leerders, hulle werk met hulle stem, wat moet opgewarm word, hulle lywe moet opgewarm word, hulle moet fokus. Kinders eet suiker en gaan te kere, ek is kwaai daarop, ons moet fokus en aandag gee aan dit. Dan het ek so algemeen, en daar het ek so 5 punte neergeskryf. Die eerste een daar is, gaan oor theater etiket. Dis vir my baie, baie belangrik. Daar is sekere goed wat ons nie doen nie. Een daarvan is, jy kom nie met grimering in kostuums na vertoning in die auditorium tussen mense nie. Waar dit kan, probeer ek dat hulle heeltemal skoon is in gewone klere, maar dis nie altyd haalbaar nie, veral oor dat ek hulle moet goed kyk. So wat ek doen is, ons het 'n ton wet wipes agter, ons vee al smudge dit eerder, hulle gaan net nie met die make-up op die verhoog op nie, en as ons nie heeltemal kan uittrek nie, het hulle baadjies of goed wat hulle boor aantrek, en verwyder soveel as moontlik van die kostuums. Maar die ideaal is niks, hulle skoon as hulle ingaan, ek is baie erg op dit.
En dan die gordyne. Dis nie daarom aan geraak te word nie. Jy stap tussen hulle deur. Ek weet by tienertoneel sê JJ hulle het ook altyd vir ons, maar leer hulle van vroeg af dit. Jy raak nie aan 'n gordyn nie. Jy stap om hom. Ek praat nie van as jy moet twee gordyne skuif en jy bring 'n groot stuk stel in nie. Dis mos nou iets anders. Maar waar dit kan, raak jy nie aan 'n gordyn nie. Eksperimenteer. Eksperimenteer met style, eksperimenteer met goed. As jy van jare tipe sprookies ding doen met fietjies en kabouters, volgende jaar gaan 'n bietjie meer realisties. En dit wat ek by julle by die volgende ding bring, ons mense onderskat laerskoolleerders. En ek is baie kwaai daaroor. Ons is 'n klein plattelands dorpie, so ons twee skole sit direk langs mekaar met 'n draad in die middel. So ons werk maar baie oor weer saam aan goeders en ek kan woedend raak as hulle kinders se vermoëns onderskat. Jy hoef nie fietjies en kabouters met laerskoolkind te doen nie. My ma het ook groot tienertoneel gedoen op 'n dag en toe ek nou terugkom by my alma mater, toe skuif sy af laerskool toe vir tjokkertoneel en sy tienertoneel tekste moet hulle gedoen. Goed wat jy met matrieks aan of wat skole met matrieks aangepak het, het sy daai tekste gevat en dit het briljant gewerk en sy het uitstekend gedoen daarmee, want jy moet nooit jou kinders onderskat nie. Hoe meer jy hulle vertrou en boost, hoe meer gee hulle vir jou. En sy het 'n ander ding ook vir my geleer, sy was ook jare in die onderwys, en dit is, kind stel jou nooit te leer nie. As jy insit, gaan daai kind eventueel vir jou terugsit. As hulle sien hoeveel ure jy sit, hoe hard jy werk, dan gaan hulle jou performance vir jou gee. En dan, amper klaar, op die ou einde, anything goes. Ons het nou 'n paar reeltjies en regulasies oor gepraat, en dis hulpmiddele, as jy vir alles jy nie begin, maar anything goes. As jy dit kan motiveer en het werk, doen het. Dat is nie verkeerd nie. En dan die heel belangrikste van alles is, geniet het. As dit nie vir jou lekker is nie, en dis nie vir die kinders lekker nie, hoekom doen jy dit? Vergeet van die competitie element. As het lekker is en allemaal speel hulle harte uit, dan kom daai goed vanself. Dan dit as jy wil werk vir tip, sikker competitie specifiek. Ek het 'n vriendin wat toneel doen, wat absolute veer voel vir competitie. Ek denk nie, sy geef haar kinders die certifikaat wat hulle verdien nie. Nou, dis weer die teenoorgestelde pool. Maar geniet het. Dit is al wat ek vandag vir julle wil sê. En dan het ek nou onthou van ietsie wat ek vergeet het. 'N selfoon vir jou om af te neem is 'n fantastiese ding. Ek doen graag foto's, ek doen video's en dan wys ek vir die kinders. Hoe lyk hulle, hoe klink hulle? En dan verstaan hulle baie keer as jy oor goed waaroor jy kla. En ek dink dit is die einde van my gesaanheid. Ek hoop julle kon iets kry om wat werkbaar is en as julle vrae het, kan julle maar laat loop. Ek sal probeer.